Dag sê boere, die winter lê voor en daarby kry ons al hierdie asemhalingssiektes. Saam met my Dr. Maryke Hinton van Vet Diagnostics en sy weet eintlik alles van pasteurellose af. Maryke, vertel ons 'n bietjie wat gaan aan met hierdie longsiektes. Mannheimia was die ou Pasteurella hemolytica gewees en in laas eeu het ons entstowwe gehad wat net die bakterium ingespuit het. Maar toe die nuwe entstowwe inkom, die leukotoksien entstowwe, was daar heeltemal 'n ommeswaai van die oorsaak van longsiektes by beeste. Want die leukotoksien entstof was so fantasties geweest, dit het heeltemal die persentasie van 70% as gevolg van Mannheimia hemolytica afgebring tot minder as 30%, meer in die lyn van 20%, omdat die entstof so verskriklik goed is. En in die plek van die Mannheimia wat nou mooi onder beheer was, het Pasteurella multocida ingekom, gewoonlik tipe A in beeste, en Histophilus somni wat ook 'n persentasie van daai diere so siek maak. Nou, al daai bakterieë woon normaalweg in die asemhalingsstelsel, die hierbo van beeste, skape, enige dier. En as diere stres ondergaan, so met ander woorde, hulle is van die plaas af weg, hulle is in 'n trok, hulle asem heeltyd diesel in, stof, veral in die winter as dit nou nie gereën het nie, is daar verskriklik baie stof. Hulle word by die voerkraal afgelaai. Hulle is in 'n vreemde plek. Hulle is in plaas van mooi afstand tussen mekaar wat hulle op die plaas self gehad het, is hulle nou almal saamgedruk. Elke keer as 'n bees nies, dan kom hulle almal in kontak met daai vloeistowwe van die normale bakterieë wat natuurlik daar is. En die stelsel van die asemhalingsstelsel is die vloeistof word heeltyd uitgebeweeg deur cellulêre meganismes, maar dan werk daar goed nie meer van al hierdie stresfaktore en dan kan die bakterieë in die longe inkom. Dankie Maryke vir hierdie waardevolle raad. Boere, lees die voubiljet van die entstof goed deur. Onthou om 'n skraagdosis te gee. En die winter lê voor. Temperatuurverskille tussen dag en nagtemperatuur meer as 15 grade Celsius. Kyk mooi na julle diere. Lekker boer.